Welkom by dag 5 van ons Spreuke studie. Ek is so bly jy is vandag weer saam met my terwyl ons verder ontdek hoe God se wysheid ons vorm tot moderne Spreuke 31 vroue. Voordat ons begin, as hierdie daaglikse oordenkings vir jou tot seën is, sal ek dit baie waardeer as jy op die kanaal inteken en vir die video 'n duimpie opgee. Dit help dat nog meer vroue hierdie Bybelstudies kan ontdek. En as vandag se boodskap jou bemoedig, deel dit gerus met iemand wat dit nodig het. Kom ons maak nou ons harte stil en luister na wat die Here vandag vir ons wil leer. Ons sleutelskrifgedeelte vir vandag is Spreuke 5 vers 21. Die Here sien alles wat 'n mens doen. Hy weeg elke tree wat jy gee. Daar is iets ongelooflik vertroostend, maar ook diep uitdagend aan hierdie vers. Dit herinner ons daaraan dat God nie net na die groot oomblikke van ons lewens kyk nie. Hy sien elke tree wat ons gee. Hy sien die besluite wat niemand anders van weet nie. Hy sien ons motiewe, ons gedagtes, ons stryd en ons gehoorsaamheid. Anders as mense wat dikwels net na die buitekant kyk, kyk God altyd dieper. Hy sien nie net waar ons vandag is nie, maar ook waar die pad waarop ons loop ons uiteindelik gaan neem. Daarom gee hy vir ons sy wysheid, sodat ons die pad van die lewe kan kies. Wanneer ons hoor dat God alles sien, kan dit maklik voel asof hy net wag dat ons iets verkeerd doen. Maar dit is glad nie die prentjie wat die Bybel van ons Vader skets nie. Hy kyk nie met die oë van 'n streng beoordelaar nie, maar met die hart van 'n liefdevolle Vader. Hy sien die gebede wat jy in stilte bid. Hy sien die trane wat niemand anders raak sien nie. Hy sien die kere wat jy kies om hom gehoorsaam te wees, al kost dit jou iets. Hy sien die opofferings wat jy vir jou gesin maak en die liefde waarmee jy ander dien. Geen daad van getrouheid gaan ooit by hom verby nie. Wanneer ons na die Spreuke 31 vrou kyk, sien ons 'n vrou wat met integriteit geleef het. Sy het nie net die regte dinge gedoen wanneer ander mense haar dopgehou het nie. Haar karakter het uit haar verhouding met die Here gevloei. Sy was dieselfde vrou by die huis as wat sy in die openbaar was. Haar eerlikheid, haar vriendelikheid, haar wysheid en haar liefde was nie iets wat sy aangesit het wanneer mense gekyk het nie. Dit was deel van wie sy geword het omdat sy haar lewe aan God oorgegee het. En dit is presies waarna die Here ook in ons lewens verlang. Ons wêreld leer ons om ons beeld te beskerm, maar God is baie meer geïnteresseerd in ons karakter. Mens se reputasie hang af van wat ander van jou dink. Jou karakter is wie jy is wanneer niemand jou sien nie. Dit is juis in daardie stil, alledaagse oomblikke waar God besig is om ons te vorm. Elke eerlike besluit, elke keer wat ons kies om te vergewe, elke daad van vriendelikheid en elke stap van gehoorsaamheid bou aan 'n karakter wat al hoe meer soos Christus begin lyk. Dis hoe wysheid in ons lewens sigbaar word. Miskien voel jy vandag dat niemand jou moeite raak sien nie. Dalk sorg jy elke dag vir jou gesin, werk jy hard by jou werk, bid jy getrou vir jou kinders of dra jy swaar laste waarvan niemand weet nie. Dan wil ek jou vandag herinner aan hierdie wonderlike waarheid: die Here sien alles. Hy sien elke tree wat jy gee. Hy sien elke daad van liefde, elke opoffering en elke gebed. Niks wat jy uit liefde vir hom doen, is ooit verniet nie. Mense mag dit miskyk, maar jou hemelse Vader doen nooit. Hy verheug hom in mense wat aanhou om getrou te leef, selfs wanneer niemand anders daarvoor hande klap nie. Terwyl ons vandag oor hierdie vers nadink, wil ek jou met hierdie vraag los: as die Here elke tree van my lewe sien, weerspieël my lewe sy wysheid? Dis hoe 'n moderne Spreuke 31 vrou groei. Nie deur voor te gee sy het alles uitgesorteer nie, maar deur haar hart elke dag aan God oor te gee. Wanneer ons hom toelaat om ons van binne af te verander, begin ons keuses, ons woorde en ons optrede al meer sy karakter weerspieël. Mag ons vandag kies om met integriteit te leef, met die wete dat die Here elke tree sien en met liefde besig is om ons te lei op die pad van wysheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U my volledig ken en tog onvoorwaardelik liefhet. Dankie dat U elke tree sien wat ek gee, elke gebed wat ek bid en elke daad van gehoorsaamheid wat niemand anders raak sien nie. Help my om met integriteit te leef, nie omdat ek mense wil beïndruk nie, maar omdat ek U wil eer. Vorm my karakter sodat dit weerspieël wat U in my hart doen. Gee my die krag om getrou te bly, selfs in die gewone, alledaagse oomblikke van die lewe. Dankie dat niks wat ek vir U doen ooit verniet is nie. Hou aan om my te vorm tot 'n moderne Spreuke 31 vrou wie se lewe u wysheid, liefde en getrouheid weerspieël. Ek bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam geluister het. Ek sien jou môre vir dag 6, waar ons weer saam God se wysheid ontdek, een hoofstuk op 'n slag.